Professor is 'n goeie by want sy gaan nou oefen. Nou toe professor, daar gaan jy. 1 2 3 go. Oefen professor, oefen. Laat jy oefen. Professor het klaar geoefen. Ons kom 'n skemer kelkie drink hier by die pikkewyn. Dis eintlik 'n aasblik. Kuier bietjie saam Tabor. Kyk net hoe mistig is dit daar buitekant. O, en hierdie is die glas wat so mistig is. En Daddy Cool met sy nuwe haarstyl. Sy sexy or young Hitler, soos Tabor dit noem. Hallo seesterkie, gaan terug na jou watertjies toe. Daar sê jy. Daar wat ons gekry het. Ek probeer die see. Dis 'n video. Ons is hier by die mark op Jeffreys Bay. Hallo. Hallo. Hier staan hy. Heerlike familietyd op die strand onder die sambreel, net jammer die sambreel waai kort weg. Hallo.